With the youth of South Africa questioning their identity, their answer came in the movement of Van Fucking Tusties. Op hierdie stadium dink ek rock and roll is 'n subkultuur van Afrikaner laaitjies wat net soos op soek is na iets, maar sê hulle vind dit in rock and roll. Ek wil liedjies skryf en ek wil nie noodwendig emosioneel liedjies skryf. Ek wil nie noodwendig net like, oh, luister na my kak nie. Ek wil net hê like mense moet 'n liedjie wees op mense hulle eie interpretasies. Ek dink rock and roll is meer iets wat jy voel, is iets wat jy hoor. I think once you get the taste of it, you're kind of never going to get away from it. Ek dink ons het maar net probeer die stereotype van Afrikaner 'n bietjie in die 21st century world village inbring. In the 80s, an Afrikaans rock movement tried to create a unified South Africa in a time of political unrest. This was Voelvry. Artists like Johannes Kerkorrel and Koos Kombuis became the voices of those who wanted change. 2 decades later, history repeats itself. Wat die ouens doen van Fokofpolisiekar tot nou, al die metamorfoses, is natuurlik baie anders, is baie meer modern as wat ons gedoen het. Ons is al naïef geweest. En hoewel ons baie hard probeer het om 'n brug te bou tussen wit en swart, wat ons eintlik reg gekry het meer was net om die Afrikaanse wit mense van binne te verander. In 2003, the rock phenomenon Fokofpolisiekar was born in the streets of Bellville. Those songs just, they spoke to me as a person, you know what I mean? Like they really just, I don't know, they connected with my heart and my brain in a way and reminded me of things that I thought I'd forgotten when I was a kid. Fokof het daai tyd net vir ouens soos half 'n stem gegee vir ons laities daai tyd, tieners en so aan. Hulle het hele baan oopgebreek waar ander bands kon instroom en net bands wees en stuff. En ek bedoel, Fokof was die revolusie. Ek dink met die begin van Fokofpolisiekar voor van Fantasties nou daar was, het Polisiekar het my trots gemaak weer om Afrikaans te wees. En soveel emosies wat ek voel, baie van ons generasie het emosies, opgeklopte emosies wat hulle uiting aan gegee het en dit in lirieke en in liedjies in verander. From the original band members of Fokofpolisiekar, 3 new bands emerged: Diewels Fantasties, A King, and Van Coke Kartel. Together, these 4 bands have joined forces to form Van Fucking Tusties. Unlike mainstream South African music, Van Fucking Tusties is making a lasting impact on the identity of the youth. Is Jack Sparrow, Johnny Pierante, die reënboogperde. Ons is die jol nou. Fuck it. Ek dink die message van hulle is ook half die half amper soos 'n vir die verlore Afrikaner wat op soek is na sy plek in Suid-Afrika en so aan. En ek dink dit is die hele ding. Ek dink dit is net so half daai hele vibe van moenie fucking worry wat mense vir jou sê is dis hoe jy moet wees nie. Wees wie jy is. Almal skree Afrikaans is dood. Afrikaans is dood. Ek dink aan toe ons Fokof begin het, was dit definitief meer gefokus op 'n spesifieke message daar buite te kry, maar dit was nie soos 'n slogan of iets nie. As ek liedjies skryf, probeer ek om, dis tweeledig. Ek dink ek probeer om sin te maak van my eie chaos en ek probeer om dit vir ander mense ook te doen. Ek dink soos die Voelvry ding was miskien die enigste Afrikaanse goeders waarna ons geluister het en obviously was hulle baie heeltemal anders as ons en wat, soos jy gesê het, polities ingestel. Maar miskien toe ons in Afrikaans begin skryf, en toe ons al eerste songs begin skryf het Fokofpolisiekar, het ons besef ons kan eerlik wees met onsself en ek dink net uit dit uit het alles uitgekom. So dit was maar net 'n uitlaatklep. Ja, fok, ek dink musiek in general het 'n groot deel van 'n persoon se identiteit geraak. Jy weet, ek dink hoe mense hulle self verduidelik, die musiek wat hulle luister is like deel daarvan. Voelvry het destyds 'n revolusie begin. En hoe my siening daar is dat Van Fantasties define my kultuur, my as mense, die mark waar ek is, my as jong mens word gedefine as Van Fantasties. Hier gaat ons. Kort lig, onder die maanlig. Sê vir my as die revolusie verby is. Dagdronk, kom ons raak 'n bietjie dagdronk. Dis amper soos 'n dagdroom. Ons raak net fucking dronk.